Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk die kwartaal na die boek van die Psalms. En hierdie week se les, les 3, kyk ons na die Here is koning. Ons geheue teksvers vir die week vind ons in Psalm 93 vers 1 wat lees: Die Here is koning. Hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed. Hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Lees weer. Psalm 93 vers 1. Die Here is koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed, hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les. Dankie Heer dat ons na U toe kan kom en weet Here dat U Gees lei ons in U woord. Seën ons dan ook, soos U ons elke dag seën in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons laaste les vir hierdie week, vir les 3. Ons is vandag by Vrydag, 19 Januarie, vir verdere studie en vra vir bespreking. Nou, die les vra hierso vir verdere bespreking, moet ons kyk na skrede na Christus, God se liefde vir die mens, is nou in Engels hier geskryf, God's love for man and steps to Christ. Maar ek het vir u hierso beskikbaar gestel dat wanneer u op dit klik, dan gaan dit oopmaak en u kan dan daai sekere hoofstuk van die boekie Skrede na Christus kan u dan lees. Maar let op asseblief dat dit is drie verskillende afdelings. Omdat dit baie tekst is, kan dit nie in een van hierdie skakels pas nie, so ek moes dit in drie opgedeel het, so daar is die eerste ene, en dan daar is die tweede ene, en dan daar is die laaste gedeelte, van daai eerste hoofstuk van die boekie Skrede na Christus. Ga lees het gerust hier, het is regtig baie mooi. Hier is een paragraaf, die laaste paragraaf, wat ek graag vir u wil lees, saam met die aanhaling uit Skrede na Christus. Dit lees soos volg, lees saam met my, dit sê, Namate ons psalms verder bestudeer, moet ons die volgende in gedagte hou, om dit in die lig van Godse karakter te beskou, dit wil sê in sy liefde en genade, en in die lig van sy plan vir die redding en herstel van hierdie planeet. En dan in die aanhaling, hoe meer een mens Godse karakter in die lig van Golgotha aanskou, hoe meer sien jy sy genade, teerheid en vergifnis, gemeng met reg en geregtigheid, en hoe duideliker word die talloose bewyse dat sy liefde oneindig is, en dat een moederse sympathie vir haar koppige kind nie by sy tere medelye kan kers vasthou nie. In die boek Psalms, dit was nou Steps to Christ, Skrede na Christus was hy 15, in die boek Psalms sien ons hoe dat die mense selfs wanneer hulle gerebelleer het en Godse oordele in die gesig moes staar, steeds hulle self tot hom wend, met die wete dat sy woede tydelik is, terwyl sy genade ewigdurend is. Ons het vier vrae vir vandag, vir die week, en hierdie vrae van hulle is een bykie ingewikkeld, maar kom ons kyk dan na die eerste ene sê, die groot stryd is een wesenlike verskynsel in ons wêreld. Dit beteken basis net, dat die groot stryd is nodig in ons wêreld. Dit help een mens om te verstaan waarom daar ten spuite van Godse opperheerskappy en soevereiniteit steeds so baie chaos en leiding in ons wêreld is. Hoe so? Waarom is hierdie groot strydmotief een nuttige hulpmiddel om hierdie onskynlike teenstrijdigheid te verstaan? Wel, eerstens sal ek sê, want ons ken die einde. Ons het die einde van hierdie storieboek het ons gelees en ons weet, God gaan oorwin. En as ons na die wêreld rondom ons kyk met al sy pyn en sy hartseer en sy dood en sy siektes, sonder die besef dat hierdie is 'n groot stryd tussen God en tussen Satan, dat dit is maar net hoe die wêreld is, onregverdig, en daar is geen nut aan nie, daar is geen doel aan nie, soos het ateëste dit beskou, ja, dit is 'n depressieve uitkyk op die lewe, op die toestand van hierdie wêreld, maar ons het daarom die hoop op die prachtige oggend waar die Here gaan kom en ons gaan kom haal, ons gaan kom huis toe vat met Jesus se wederkoms. So daar help het ons vreeslik baie. Ons kyk na vraag 2. Vraag 2 sê, dink aan die Bybel waarheid, dat God die skepper van die heelal is.
Hoe behoort dit ons te helpen om onszelf in ons verhouding tot de rest van die schepping beter te verstaan? Wat gebeurt wanneer die mens hierdie Bijbelwaarheid in die wind slaan? Nou, hierdie is iets waar die Sabbatsgebod, die vierde gebod van die tiende gebod, een groot rol speelt. Want die rede hoekom ons die Sabbat herdenk, is ons herdenk God als ons schepper, als die schepper van die hemel en aarde. En natuurlijk ook herschepper van ons hart. Hij heeft ons niet geskapen, nie, maar hij heeft ons gered uit die dood, het ons geherskapen, geef ons die eeuwige leven. Nou, dit is baie belangrijk. Want als ons gaan vergeet dat God is die schepper van alles, en God het ons als rentmeester sien geplaas, gaan ons baie onverskillig raak. Hierdie gedeelte wat hier aangehaal word, is op bij vraag 2, wat ons moet lees, Psalm 106 vers 35 tot 42, stel het baie mooi, dit sê, maar hul met die heidene vermeng, en hulle werke geleer, en hulle het afgode gedien, en dit het vir hulle een strik geword, bovendien, het hulle hul seuns en hul dochters aan die duivels geoffer, en onskuldige bloed vergiet, die bloed van hul seuns en hul dochters, wat hulle aan die afgode van Kanaan geoffer het, sodat die land dier bloedskuld onheilig is, en hulle het onrein geword dier hulle werke en gehoereer dier hulle dade. Toe het die toren van die Heere ontvlam teen sy volk, en hy het een afsie gekry van sy erfdeel, en hy het hulle in die hand van die heidene gegee, en hulle haters het oor hulle geheers, en hulle vijanden het hulle verdruk, zodat hulle onder hulle hand moes buig. So het kan net nie goed wees vir ons nie. Op die einde van die dag gaan ons ons kinders offer aan hierdie afgode. Nou vraag 3, kom met een ander angle, excuse my Afrikaans, dit lees, waarom was die nie-Joodse nasie se afgoderij so een onding in Bybelse tye? Jy lees daarvan in Psalm 115 vers 4 tot 8, wat van die hedendaagse mense se afgode? Waarom is hulle net so gevaarlik vir ons wandel met God as die afgode van ouds? Nou hierdie afgode van ouds, Psalm 115 vers 4 tot 8 lees, hulle afgode is silver en goud. En dit is toch maar diezelfde met ons vandaag. Nee, ons afgoed is ook ons maar zilver en goud, rijkdom. Een werk van mensenhanden. Hulle het een mond maar praat nie, hulle het oor maar sien nie, oore het hulle maar hoor nie, hulle het een lees maar ruik nie, handen maar hulle tas nie, voete maar hulle loop nie. Hulle gee geen geluid dier hulle keel nie. Die wat hulle maak, sal net soos hulle word, elk ene wat op hulle vertrou. Nou, jy kan nie verder groei, geestelijk, emotioneel, verstandelijk, as jou God nie. En ons weet, God is oneindig. So ons groei is oneindig, maar as jy al die beelde en al die rijkdom en beroemdheid, en wat het ook al is, wat de afgod is in iemand se leven, as dit jou God is, jy gaan nie hoor as dit kan gaan nie. En eindelijk is hierdie beroemdheid, rijkdom, wat die wereld probeer in ons keelgate afdruk, die leefstijl, is eindelijk een leen. Want het kom saam met bekommernis, en saam met vriende wat jy wil indoen, wat nie erg vriende is nie, skelle mense, en wat ook al nog dit bijdra, meeste van die tyd. Ek dink daai gedeelte wat die Bybel sê, het is beter om arm te wees met een stukkie brood, as volop, maar jy tongkommer in jou hart. En dit is so waar. Dit is al wat hierdie afgode bring. Nou, wat is afgode het ons vandag? Ons nou reeds paar van het genoem, maar vraag jyself die vraag af, kom ons vraag onszelf af, is daar nog een afgod in my leven? Wat skeiding maak tussen my en die Here? Want luister mooi wat sê dit hierso. Dit sê, waarom is hulle net so gevaarlik vir ons wandel met God as die afgode van ouds? En dan onthou ons gelees het in Psalm 106 vers 35 tot 42, wat gebeur het, toe hulle met die heidene vermeng het en hulle werke geleer het, dat hulle seuns en hulle dogters aan die duivels geoffer het. En ons besef het nie, maar dat is baie mense wat het onwetendlik doen, mense wat hulle self Christene noem, wat hulle seuns en hulle dogters offer aan die afgode, as dan net vir een klein kind net een tablet gegee word, om te kyk wat hulle graag wil kyk, of wat het ook al so onskuldig lyk, wat toen nou nie so onskuldig is nie. En dan is ons besig mos om ons kinders vir die duivel te offer, maar ons besef het nie. Wel, dit is nou weer een bespreking vir 'n ander tyd. Maar gesaag my in die kommentaar gedeelte onder, ek hoor graag van u. Vraag 4, ons leef met die wete dat Godse oordeel altyd by sy volk begin. Hoe behoort ons handel en wandel dus as geestelike Israel te wees?
Hoe oordeel die Here oor sy volk? En om watter rede doen hy dit? Wel, God is 'n regverdige God. God is nie net liefde nie, God is ook geregtigheid. En God moet regverdig wees. Net soos wat die goddelose geoordeel moet word om te sien, het hulle gehoor gegee aan die stem van die Heilige Gees? Is hulle werklik uitgesluit uit die hemel uit, omdat God alles probeer het en hulle God van die hand afgewys het? Dis hoekom daai oordeel daar gaan wees. Dis nie vir God hier, dis vir ons en vir die ander lewende wesens wat God geskaap het, vir daardie gerusheid om te weet dat God is regverdig. En net so moet die regverdiges mos ook na gekyk word om te sien, is daar nie dalk iemand wat het nie, wat wel nie verdien nie, want ons verdien dit nie, maar wat nie die Here gekies het nie, wat nog steeds aan sy sonde vasgehoude was, 'n sonde dat ook al is. En daar moet, soos in Engels sê, transparency wees. Wat is die Afrikaanse woord? Daar moet deursigtigheid wees. Nie dat God dit nodig het nie, maar dat ons dit nodig het, en die wesens in die heel al dit nodig het. Want wie wil God dien uit vreesheid? Bybel sê duidelik, ons kan God nie uit vreesheid dien nie. So hierdie hele plan van verlossing is vir ons bedoel, vir ons beswil, vir ons geluk, vir ons ewige geluk. Wat 'n liefdevolle God aanbid ons nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat ons kan weet, Here, dat U oordele is regverdig, dat U genade is ook ewig. En Here, as ons na U toe kom en ons sondes bely, dat U is regverdig om ons sondes, U is getrou om ons sondes te vergewe. Want Here Jesus, geregtigheid geskied, het geskied toe U op die kruis gesterf het en die prys van my sondes betaal het. Daarom, Here, kan ek voor Vader verskyn in Jesus se naam, skoon gewas met U bloed, deur U groot liefde, Here. U groot liefde waarmee U ons lief het. Ons loof en ons prys en ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.